Hallo Sekunda, Neil Nachtrein hier. Ons het vroeër vanjaar 'n bietjie by julle gekuier en ek is so bly dat ons teruggenooi. Ons gaan deel wees van die Lyk Umuzi Kunstefees van die 1ste tot die 7de Julie. Ons gaan 'n hele Neil Nachtrein week daar hê. So ons gaan elke aand by 'n ander venue speel, van Evoke tot Eish Upstairs, Ocean Basket, Henny's, die brouwery, elke aand op 'n ander plekkie. Ons gaan dit lekker warm maak. Ons sien uit na veel om speel, ek en Jason Du Plessis op gitaar. Ons kan nie wag om vir die musiek te kom maak nie. Ons sien uit daarna. Tot dan.